Goeiedag. Hierdie oomblikke vra nogal een stukje geloof. Een stukje geloof van dat ek nie te sleg lyk op die skerm nie. En aan de andere kant, die geloof dat daar achter die lens sit jy nou in luister. Glo dat jy ook graag na hierdie boodskap vandag wil saamgesels na die tyd en dat dit vir jou baie sal beteken. Kom ons maak net die oë saam toe. Uit u en deur u en tot u is alle dinge. Amen. Vriende, ek groet jou baie graag in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser, wat aan die kruis gesterf het. Ons is in hierdie tyd van die jaar, is ons besig met lydingstyd. Nou, soos wat het deur alle jare in die kerk gevier is, die eerste 7 sondae voor Paasfees, die was dan lydingstyd en het die preke gegaan ook rondom die lyding van Christus. Ons is nou in die 5de week van lyding en ons het die manier om dan ook daar die 5de kers dood te maak. Wanneer ons oor die lyding van die Here Jesus Christus praat, kan ons nie anders as om oor die kruis te praat nie. Want die kruis, sal jy met my saamstem, is die dieptepunt eintlik van sy lyding. En nou is dit wonderlik ook, dat ek dink dat die hart van ons geloofslewe is hier by die kruis, vir wat Jesus daar vir ons gedoen het, en die verlossing wat ons daar uitgekry het. En daarom is die kruis ook die teken van Christenskap. En daarom wil ek baie graag met jou wonderlike waarhede daar uitdeel. Wat leven, prijs die Heer.
Daar staan een kruis vol liefde rooi, waar Jezus zelf die zondaar nooit om al die zeer in zelf probeer te kon verruil vir soveel meer. Ek is vry, waarlik vry, deur die bloed gestort vir my, genade vloei waar God moes bloei, daaraan die kruis, die liefdeskruis. Daar staan een graf wat leeg getuig, die triomfeer en vrees en zwijg, dit skree die dood het dood gegaan, die levensvors het opgestaan. And like a flood,
has promised good to me. His word, my hope secures. He will my share and portion be as long as life. Ek wil graag saam met jou bid. Here, baie dankie vir tegnologie wat het moontlik maak dat ons nog steeds met mekaar kan gesels in 'n tyd soos hierdie. Here, en u weet dat ons juist dit nodig het om met die waarheid om te gaan, want daar is soveel leuns op soveel plekke. En ons het ook nodig, Heer, om met hoop om te gaan. Die hoop en die geloof en die liefde wat die belangrikste is. Mag u gee, Here, dat dit juist die eienskappe is van ons elkeen wat na vore sal kom. Ons vra dan in Jesus naam, seën die woord en dit wat ons daar uit leer. Amen. Vriende, ek gaan nie soos wat ons gewoond is eers 'n skrifgedeelte lees en dan daaroor praat en het uitleen nie. Ek gaan eerder 'n tema vat en dan gaan ek elke keer na die skrif of verskillende plekke in die Bybel gaan ek daarna verwys. As jy dit later wil naslaan, sou jy sekerlik nog steeds hierdie snitte kon gebruik. Dis mos nou die lekker daarvan om te kyk en jy kan teruggaan en vorentoe gaan soos wat jy wil. Nou toe ek groot geword het, het jy bitter min gekry dat 'n kruis in iemand se huis gevind is. Ook nie in die NG Kerk ten minste nie. Jy het dit net nie gedoen nie. En mense het nie die kruis aan hulle liggame gedra nie, behalwe dat die Rooms-Katolieke dit gedoen het. Maar met die tyd het daarom verskillende redes het daar 'n ander idee gekom rondom die kruis en het al meer en meer mense dit begin dra en vind ons dit oral. Selfs hier binne in ons kerk sal jy dit kry, of teen die muur, of dan nou soos by die kansel hier. Die kruis word gesien teen 'n klipkoppie. Die kruis word gesien bo op 'n berg, verlig. Die kruis staan bo op 'n toring. Die kruis is teen 'n muur geverf. Wonderlik. Die probleem is egter dit, en jy weet dat wanneer ons te veel 'n ding sien, dan begin dit sy betekenis vir ons verloor. En daarom is die gevaar dan natuurlik. En dit is dit dat ek en jy 'n kruis raak sien sonder om dit raak te sien. En as ons hom wel raak sien,
dan het ons nie noodwendig die gedagtes van waarvoor hierdie kruisteken staan nie. En dit is hoekom ek het goed gedink het. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor, sodat ons weer met nuwe oë daarna kan kyk. Nou, ek weet nie of jy dit geweet het nie, maar ek het nie. En dit is dit, dat vir die eerste 300 jaar na die dood van die Here Jesus Christus, het jy geen kruis gekry binnen enige Christelike kerk nie. En die Christene, dis die laaste ding wat hulle aan hulle liggame sou dra, die kruis. En die rede is dood eenvoudig. Dit was die manier waarop die Romeinse regering hulle gesag uitgeoefen het. Maar het was so wreed en het was so sleg en het was so beledigend dat een Romeinse burger is daarvan vrygespreek. So dit is gebruik vooral dan om al die ongewenstes, die misdadigers en dan die staatse vijanden, dit wil sê die Christene, dan te kruisig. So daarom wou hulle dit glad nie dra nie, want die kruise afskuwelikheid het hulle gesien en geweet wat het was. Wanneer hulle mense gekruisig het, was het gewoonlik op die hoofpaaie. Ek dink as het hier in Helspruit was, sou dit heel goed genaamd daar by Crossingse wêreld wees, waar allemaal dit kan sien, of hulle nou Witrivier toe ry, of hulle nou Mosambiek toe ry. Dan sal die persoon daar hang, bloeddig geslaan, sonder klere, naak, vasgespyker, hang hy daar, en hy is besig om te sterf, bietjie vir bietjie. Dehydrasie of een asemnood. Daar word ook vertel dat die kraaie baie van kruisigings gehou het, want dan kon hulle die persoon sy oë uitpik. So iets verskrikliks. En ek dink ons kan verstaan iets daarvan, dat gestel nou ek en jy sou so ou silwer galgie maak en hier om my nek aan. En ek kom by iemand wie se kind op daai manier gesterf het. Kan jy dink hoe seer sy dit gemaak het? So die kruis was 'n herinnering aan iets verskrikliks. En ergens in jou vriendekring, ergens in jou familie, was daar heel waarskynlik iemand wat so dood gesterf het. So ons begryp dus, hoekom hulle dit nie gedra het nie. Maar waar die verandering gekom? So 'n bietjie meer as 300 jaar na Jesus Christus, is daar 'n man met die naam van Constantijn. En hy was in 'n hele gevegs situasie waarin hy die een mag na die ander moes oorwin, sodat hy keizer kon word van die hele Romeinse Ryk. En sy heel laaste veldslag was baie moeilik, want die vijand was twee keer soveel as sy magte, en sy raadgevers het gesê, dit moet jy nie doen nie. Maar Constantijn het gesê, dis tou maak of breek. En die dag net voordat hy by die veldslag betrokke geraak het, toe sien hy en ander soldate, bo in die hemel, sien hulle 'n kruisteken. En alhoewel hy nie 'n Christen was nie, het hy iets daarvan verstaan. En toe het hy die kruisteken dat aanbring op almal se skilde. En die volgende dag het hulle die grootste oorwinning, het hulle behaal. En het hy dit dadelijk toegeskryf aan hierdie teken uit die hemel uit. En so het Constantijn ook met die tyd tot bekering gekom, hy het wonderlike hervormings gebring, onder andere het hy dan ook die vervolging van die Christene, het hy stopgesit. So hierna kry die kruis 'n nuwe betekenis, die betekenis van oorwinning, en het die kruis met die tyd deel geword van die tradities binnen in die kerk. So ons het nou mooi gekyk, wat sê die geskiedenis? Maar wat sê die Bybel? Wat kan ons in die Bybel lees? En die eerste ding wat ek met julle wil deel, kom uit Johannes hoofstuk 19. En in Johannes hoofstuk 19, sien ons dat daar gesê word, Pilatus het 'n opskrif geskrywe en dit aan die kruis gesit. Daar het geskrywe gestaan, Jesus van Nazareth, die koning van die Jode. Maar daar staan ook, dat die Here Jesus Christus in die middel gekruisig is,
tussen twee rovers. Nou, hier het een paar dingen gebeur wat aanleiding gegeet. En die eerste ding wat hier gebeur het, wat ons moet onthou, en dit is dit, dat Pilatus het probeer om Jesus los te kry. En toe probeer hy so 'n bietjie sielkunde toepas. En hy plaas die hoofkrimineel, Barabbas, teenoor Jesus. Die een wat hulle allemaal gevrees het, wat hulle allemaal gehaat het. En hy plaas Jesus teenoor hom. Hy sê, wat een van hulle twee moet vrygaan. En dan gebeur dit, dat Barabbas vrygaan en Jesus kry Barabbas sy kruis. En daarom nou, as hoofmisdadiger, word hy in die middel gekruisig. So, die kruis het vir Barabbas geweldig baie beteken. En ek denk dis baie belangrik, dat ek en jy sal onthou, wanneer ons na die kruis teken, kyk, sê, weet jy, dit kon my kruis gewees het. Eindelijk is dit wat ek verdien, maar Jesus het in my plek, het hy dit gedoen. Daar gebeur ook iets anders in hierdie situasie van Jesus in die middel. Die een misdadiger, die bly verhard. Hy sien daar staan ook aan Jesus se kop geskrywe die koning. Maar hy spot, hy sê, nou as jy 'n koning is, kom, kry nou jou mense dat hulle vir ons kom afhaal hierso. En daar word gelag en gespot. Hy saam met die ander wat onder die kruis staan. Aan die ander kant hang hier die man en hy vra vir Jesus in hierdie doodstye. Dink aan my, wanneer jy in die koninkryk kom. En in hierdie sinnetjie is daar so geweldig baie opgesluit. Dink aan my, asseblief, wees my genadig. Ek is verwerplik, maar dink net aan my asseblief. Ek pleit om genade. En die ander ene, en dit is dit, wanneer jy in die koninkryk kom, hy herken Jesus as die koning ook van die heelal. En dan hierdie mooie oomblik, voorwaar, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Een redding. Wat vir my al het geweldig diep raak rondom hierdie ding, en dit is dit, hier hang twee manse, weerskante van Jesus, albei het precies diezelfde kans om gered te word. En die een gaan verlore, omdat hy sy kans opmors. Die ander een word gered, omdat hy sy kans gebruik. En dit sê vir my, dit is so makkelijk, dat ek binnen in die kerk sou sit, en Jesus sit langs my, en dat ek nie gered word nie. Want om die kennis te, dat hy die koning is, red my nog glad nie. Dit vra van my, een bepaalde keuse, wat ek moet maak vir Jesus Christus. En daarom, as jy die kruis sien, die kruis het ook een vraagteken. Het ek, het jy, al daar die keuse gemaakt vir Jesus Christus. En die uiteinde daarvan is die ewigheid ver uit mekaar uit. Die tweede punt wat ek graag ook met jou wil deel, en dit is dit, wanneer jy onder die kruis gestaan het, en jy sou nou opkyk na Jesus wat hierbo kan jou in die kruis hang, dan sien jy aan die ander kant, sien jy die hemel. So Jesus is ook in die middel tussen my en God. En dit was sy opdrag. Sy opdrag was om middelaar te wees. Of kom ons stel het nog eenvoudiger. Om 'n brug te bou tussen my sondige mens en God heilig. En die wonder daarvan, en dit is dit, dat die brug van God se kant af na ons toe gebou is. Uit genade uit. En daarom kan ons lees in die Bybel, daar staan in 1 Timoteus 2 vers 5 en 6, daar is immers net een God, en daar is net een middelaar tussen God en die mense. Die mens Christus Jesus, wat homself as 'n losprys vir allemaal gegeet, dit was op die bestemde tyd die bewys van die bedoeling van God. Maar nog meer, toe die Here Jesus Christus sterf, staan daar dat die voorhangsel in die tempel geskeur het. Nou ek weet nie of jy weet wat die voorhangsel gesimboliseer het nie. Dit het beteken dat tussen mens en God is daar 'n skeiding. En ons kan nie by God uitkom nie. Jy het geweldige klomp rituele, jy het 'n hoë priester nodig, jy het bloed nodig om net aan die ander kant te kan kom. En iemand moes namens jou dit ook doen.
Maar hier word die gordijn van bo af geskeer. So nie mense werk nie. God skeer hom oop om te kan sê. Nou is dit oop vir my en vir jou. Dat deur die kruis van die Here Jesus Christus en deur sy naam kan ons nou toegang kry tot die troonkamer van God. En daarom is hier in Hebreërs dat hierdie prachtige tekstvers wat ek so graag met jou deel. Hebreërs 10 vers 19 en 20. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. So die kruis, as ek daarna kyk, kan my herinner daaraan dat daar 'n brug is tussen mens en God. Die derde saakje wat ek graag met jou wil deel, en dit is dit. Ek weet nie of jy al ooit daaraan gedink het nie, maar die kruis is die kortste opsomming van die hele Bybel. As iemand vir jou vra, sê vir my asseblief in 'n sinnetjie of twee, waaroor gaan die hele Bybel? Dan kan jy nie die kruis vir hom noem. Hoekom? Want op 'n dag kom iemand na die Here toe en hulle praat en hy sê maar, wat moet ek doen om gered te word? En hy sê maar, ken jy dan nou ook die gebooie? En hy sê ja, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel, met jou verstand en al jou kragte. Jy moet God lief hê. Dis die eerste belangrike saak. Die vertikale lyn van die kruis wys vir ons daarin. En dan, die tweede wat daarmee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos wat jy jouself het. En daar het ons die horisontale lyn van die kruis. Wat baie belangrik is, en dit vra geestelike volwassenheid. Dit vra dat ek die een nie belangriker as die ander sal ag nie. Want dit sê die Bybel self. Die een wat daarmee gelyk staan. En dan sê hy ook, baie duidelik wat ons nou so pas gesê het, aan hierdie hang die hele wet en die profete. So daar staan dit. Dis baie duidelik wat Jesus sê. Alles wat jy wil weet, kan in hierdie twee lyne opgesom word. Maar dan sê ek, dis belangrik dat ek nie die horisontale beklemtoon en God uitskakel nie. Want jy sien, dan sê dit eintlik, ek kan deur goeie werke, kan ek die ewige lewe beerwe. En dit weet ons, dit werk nie so nie. Daarom het ons ook die vertikale lyn, my verhouding met God. Maar dan kom Jakobus by en daar in hoofstuk 2 sê hy, hoorie, jy sê dat jy glo. Ek sal het alleen glo uit jou werke uit. Met ander woorde, ons kan nie maar net sê ek glo in God, basta die res nie. Ek kan nie maar net met God 'n verhouding hê en swak verhoudings na buitekant toe nie. Hierdie twee dinge loop baie, baie duidelik saam. En ek dink so baie keer as ek hierdie gedagtes deurwerk aan professor Marie Jansson wat jare gelede geleef het, het eendag gesê, hy het gesê, wanneer ek en jy staan voor die troon van God, gaan daar net twee getuies wees. En die een is my bediende en die ander een is my hond. Want dit is simbole van diegene wat totaal en al aan my genade oorgelaat is. Hoe het ek hulle hanteer, wanneer ek dan nou die mag oor hulle gehad het? So wat ons hier vir mekaar wil sê is, hier is nie 'n of-of nie, hier is baie, baie duidelik, 'n en-en. En wanneer ons die kruis sien, dan dink ons aan die volheid van die Bybelse boodskap, aan die horisontale verhoudings en aan die vertikale verhoudings. Ek wil graag ook met jou die vierde betekenis van die kruis deel. En dit is dit, die kruis, sê ons baie duidelik, is die teken van lyding. En dis die lewe self. Ek en jy weet, die lewe is nie maklik nie. Ek en jy weet, die lewe is 'n opdraande pad. En hoe gouer ons dit besef, hoe gouer gaan ons vrede beginne kry. Want ons leef nie in 'n perfekte wêreld nie. En hier gebeur dinge wat ons seer maak. Maar dit is deel van hierdie kant
wat ons moet aanvaar. Ek kan nie verstaan, hoekom daar mense is wat nog steeds ander mense met hierdie, mag ek sê, valse strik vang, vir wat die rede ook al. Gee net jou hart vir die Here Jesus Christus en al jou probleme is weg. Dis nie die waarheid nie. Christus het dit nooit vir enig iemand gesê nie. Hy het wel vir hom gesê, neem jou kruis op en volg my. En daarom is lyding is ook deel van hierdie lewe. Ons noem dit baie plekke uit die Bybel uit, noem ons dat ons gesnoei word. Dit is pynlik. Ons noem dit en sê, soos goud gelouter die sonde uit my lewe uit. Dit is moeilik. Maar God se hand is besig om my te vorm. Want weet jy wat? Hy wil my en vir jou baie graag saam met hom in die hemel hê. En as hierdie dinge nodig is, dan aanvaar ons dit. Maar ons weet ook dat het nooit bokant my kragte sal wees nie. En dat hy my altyd daardeur sal dra. En alles ten goede sal het meewerk. So onthou nou maar weer, as ons die kruis sien, dan sê ons, ek aanvaar die teken van lyding. As Christen weet ek, alles is nie maklik nie. En dan kom ons by die vyfde ene en kan ons nou sê, die laaste ene vir hierdie dag. En dit is dit, dat die kruis is ook die teken van oorwinning. Nou vriende, daar is twee tekstverse wat ek bitter graag met jou wil deel. En dit is dit, die eerste ene kom daar uit Kolossense 2 uit. En in Kolossense 2 vers 14 en 15 staan daar geskrywe, God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit voorgoed weggeneem. Hy het elke mag en gesag, en hy praat dus van bose magte, elke mag en gesag het hy ontwapen en hulle in die openbare vertoon, deur hulle as gevangenes in die triomftocht van Christus mee te voer. En dan het ons een ander gedeelte, en dit kom hier uit Openbaring hoofstuk 12. En Openbaring 12 beskrywe vir ons, dat daar by die kruis van die Here Jesus Christus, bo in die hemelse rijk, vind daar een geweldige groot geveg plaas. En wat ons daarvan lees is die volgende, vers 7 tot 9, daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoem word, en wat die hele wereld verlei, is uit die hemel uitgegooi. En hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. En dan sê daar in volgende versie, hulle het self die oorwinning oor hom behaal, dankzij die bloed van die lam. So die kruis, lees ons nou op twee plekke hier, het oorwinning gebring oor die bose magte. Maar die Bybel is baie nuchter as hy vir ons sê, onthou net, die Satan is nou neergewerp op die aarde en hy gaan julle treiter. En dit is hoekom Paulus met groot vrymoedigheid kan sê in Efesiërs hoofstuk 6. Hoorie, julle stryd is nie teen vlees en bloed nie. Jy moet dit weet. Dis teen die bose magte, maar julle moet staande bly. En dan gee vir ons 'n hele uniform wat ons kan aantrek. En ek gaan nou nie vandag daarna toe gaan nie, maar ek wil hê dat jy daarna gaan kyk, dat jy sal sien dat omtrent alles wat beskrywe word is verdedigingswapens. Met ander woorde, as ek aangeval word, beskerm dit vir my. Maar daar is een aanvalswapen, en die is die swaard van die gees. Die swaard van die gees, die woord van God. En het is so'n belangrike ding om te onthou, dat binnen in hierdie gedagte wereld, waarin hierdie stryd plaasvind, dat ek die woord sal gebruik as die swaard van die gees. Dit is hoekom ek so baie tekstverse ook aangehaal het vandag. Want ons moet die woord met ons ken, ons moet om dan kan werk en om kan onthou. Dit help vir my. Onthou dat Christus Jesus self
het het gedoen. Hy het die swaard van die Gees het hy gebruik, toe hy die Satan moes antwoord. Hoekom is hierdie dinge belangrik? Want jy sien, die Satan het 'n paar wapens wat hy gebruik. En die eerste wapen wat hy gebruik, en dit is dit, dat hy vir ons leuns vertel. Dat hy ons lieg en bedrieg, want dit is sy wapen. Oor my, oor hoe God oor my voel, oor hoe ander mense oor my voel, en al sulke dinge wat my verskriklik vang. En dan is daar natuurlik wat hy ook doen is, hy beskuldig my. Hoorie, hy het 'n ongelooflike geheue van alles wat ek gedoen het. En hy kan hulle in detail vir my teruggee en vir my sê, kyk nou hoe lyk jou lewe. En dan die ander wapen wat hy natuurlik gebruik is vreesagtigheid. Kom ons kyk net gou 'n bietjie hoe werk dit, dat ons bietjie prakties by die ding kom. Wat het ons vandag hier geleer en hoe gaan ons die swaard van die Gees gebruik? In die eerste plek, stel nou maar, ek het my sondes bely. Ek het dinge gedoen, vieslike dinge. Ek het teen God en mens gesondig, maar ek het vir dit voor die Here bely en ek het dit aanvaar. En nou gaan ek op my knieën en ek raak rustig. En wat is die eerste gedagte wat opkom? Die goed wat ek gedink het is afgehandel, die kom weer so voor my. En of wanneer ek in die middel van die nag wakker skrik, ek weet nie wat met jou gebeur nie, maar in die donkerte kan daaraan baie dinge in 'n mens se gedagtes opkom. En dit is asof die Satan dit gebruik, want dan is ek swak. En hy kom weer met hierdie goed. Want hy weet, dat as ek begin te twyfel in die werk van die kruis, tas hy die hart van my geloof, tas hy aan. En daarom is dit baie belangrik om op daai stadium die swaard van die Gees uit te haal en te sê, my sondes is vasgespijker teen die kruis. Dis my kwitansie. Dit sê, dis klaar betaal. Ek hoef nie verder daaroor te twyfel of daaroor te vrees nie. Die ander een natuurlik, en dit is dit, dat, vooral as jy ouer word, en jy besef, hoorie, môre kan dalk my dag wees, dan begin jy wonder, sê vir my, Here, is ek dan op die regte pad? En as jy as 'n jong man of 'n jong vrou in 'n doodsituasie was waar jy amper jou lewe verloor het, dan sal jy dit ook begin dink. En daarom, in daai oomblikke, kan gedagtes na vore kom. Is ek in die regte kerk? Glo ek reg? Bid ek reg? Is ek reg gedoop? Wat hiervan, wat daarvan? En dan is dit baie, baie nodig om asseblief te onthou dat daar het iemand saam met Jesus aan die kruis gaan. Hoor jy? Hy het nie in die kerk gekom nie. Hy het nie goeie werke gedoen nie. Hy is nie gedoop nie. Hy is gered vir een rede. En dit is dat Jesus Christus hom genade betoon het. En ek is nie besig om te sê, al hierdie ander goeders is nie belangrik nie, maar dit is net toevoegings. Die sentrale boodskap lê in Jesus Christus alleen, en ek moet dit vir myself vasmaak. En daar is dan natuurlik 'n ander ding wat gebeur is, en dit is dat ek begin te twyfel, wanneer ek bid en die Here hoor my nie. En dan is dit baie belangrik om te onthou, maar wacht so 'n bietjie. Christus het die pad oopgemaak, en die Bybel sê vir ons dat hy is ons voorspraak, hy is ons advokaat daar. En het selfs die Heilige Gees om my saak voor God dan te hanteer. Want ons weet nie altyd reg wat om te bid nie. So moenie bekommerd wees, want dit is wat die Satan vir jou gaan vertel. Man, jy bid nie reg nie, dis hoekom. Daar is iets fout met jou, die Here wil nie na jou luister nie. Jy weet wat is jou rede. En dan begin ek twyfel en ek begin swaar kry. En dit is wanneer ek nodig het, om dan hierdie gedeeltes van die Here wat my saak voor God die Vader stel. Hy kyk nie na my woorde nie, hy kyk na my hart. En my hartstaal is genoeg. En daarom staan daar in dieselfde hoofstuk, sug voor die Here, as jy dan nie ander woorde het nie. En hy sal daai sug, sal hy op die regte manier voor die troon van God bring. Miskien sal jy my môre by die winkel kry en vir my sê, maar hoorie Tommy, wat het jy gemaak met daai padtekens by elkeen van hierdie kruise? En as jy nou nie jou padtekens ken nie, dan moet jy dit nou liewers nie vir iemand sê nie, maar as ek jou net weer 'n bietjie kan leer, en dit is dit,
Want hier daar bij die twee rovers is daar een vurk in die pad. Dat sê in Kese. So as ek in die pad rij en ek sien daai teken, dan onthou ek. Net soos met die kruis, daar is een Kese. Die tweede een wat ons nou gekyk het, en dit is dit dat daar een smal brugje is. En God het vir Jezus gestuur om een brug te bouwen. Maar dat is een smal brug. Want het is een smal weg naar die hemel toe. En dan krijgen ze ook die teken van de kruising. En dan weet ons, dat is een horizontale vlak, dat is een verticale vlak. En ik moet naar al twee kijken in mijn geloofsleven. En dan natuurlijk die stijl opdraane, die sê vir my, die leven is niet makkelijk nie. Maar God is voor mij lief. En dan natuurlijk laatstens verstaan ons dan ook die teken van die soldaat. Hoe komt padtekens? Want ons is op pad. Op pad naar die eeuwige leven. Maar soos op een gewone pad, begin ons baie keer twyfel. Is ek op die rechte pad? Gelukkig is dan een teken wat sê, daai plek, so ver, ek is op die rechte pad. Of ek het padtekens nodig om my veilig daar te bring. Oppas, skerp draai, bly weg hier, moet nie hier ingaan nie, moet nie hier aan deel hê nie, geen ingang vir jou as gelowige nie. Dan moet ek daarna kyk. En dis die wonder en die liefde van die Here, dat hy met sy tekens my veilig by hom bring. Amen. Here, ons gebed is dat u werkelijk waar in u grote liefde voor ons elke dag sal vergesel en dat ons liefde voor u ook sigbaar sal word teenoor ons naaste. Maar dat ons ook teenoor ons naaste sal optree soos wat u dit sou gedoen het, zodat hulle ook voor u in ons levens kan raak sien. Dank die Here vir hierdie wonderlijke voorreg. En ons kan net bid, bewaar ons teen die bose, bewaar ons teen siektes, bewaar ons Here, dat ons regtig in ons geloof sal volhard. Dit bid ons in Jesus Christus se naam. Amen. Vrienden, daar op die laaste skermpie sal jy in klompie vraag en tekstverse kry wat jy in die groepie kan gebruik. Maar ek groet jou met een seëngroet. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die Vader, en die gemeenskap, die elke dag se saamloop van die Heilige Geest by jou bly. Amen. Laat het so wees.